Maatjies. Dis so lekker om weer hier by julle te wees. Ek hoop julle rus nog lekker, maar doen nog elke dag julle werkies. Ek en die oranje klasuiltjie, Frikadel Popcorn, het juis gewonder of julle nog al die klankies kan onthou. Toe het ek vir Frikadel gesê dat ons gou die klankies vir julle gaan flits, net om seker te maak. So is julle reg, want ou Frikkie hier is 100% reg. Goed, sit gou-gou maar gemaklik, dan gaan juffrou gou vir julle die klanke flits. Kan julle nog onthou die heel eerste klankie wat ons in Kammeland geleer het? Was die vir Willie, heeltemal reg. Die tweede klankie wat ons geleer het, was die, ek hoor hom, vir Vinnie vis. Toe het ons nog 'n klankie geleer. Die vir Mani. En Mani het ons toe geleer van sy sussie en haar klankie was die n vir Nettie. Kan julle hierdie edetjie onthou? Kom ons loer gou-gou weer daar by Kammeland. Dis reg. R vir Rudy die rooi kraan. Toe het Mani en Nettie mos daar teen die boom opgeklim, kene. L vir leer. En hierdie klankie, kan julle hom onthou? H vir die huis van die boer. Die ouetjie het Mani mos gedink was mos 'n apie se stert. Dit is die T vir tak. Kom ons kyk gou hier in Kammeland. Die T vir tak. O, onthou julle hom? As ons ons mondjie so maak, dan sê ons sommer reeds die klein O. O vir ooitjie. En die laaste klankie wat ons aangeleer het was die A vir Annie appel. Mooi so. Wat sê jy, Frikadel? Ken ons maatjies nog ons klanke? O, julle. Ou Frikkie sê die maatjies ken van die klankies en daar's daar van die maatjies wat alles baie mooi ken. Maar hy dink ons moet nog so 'n bietjie hersiening doen, net om seker te maak ons ken al ons klanke baie flink en vinnig. Nou kyk gou in julle pakkette wat julle mos gaan kry, of ten minste wat mamma of pappa gaan kry het by Spectra, was daar mos so flitskaartjies. Dit was, jy kan dit nou gou uitknip en dan het jy 'n klomp los kaartjies. Al hierdie kaartjies is die flitskaarte wat ons al reeds geleer het van al die klankies. So knip dit gou-gou los en dan kan mamma elke dag vir jou hierdie flits, net om seker te maak jy ken dit. En onthou, jy moet nie eers vreeslik lank dink nie, jy moet dadelik jou klankies ken. Nou wat ons nou gaan doen, om seker te maak ons weet wat hierdie klankies is. Jy gaan nou gou-gou jou klankies, as dit klaar losgeknip is, gaan jy gou 'n bietjie in die huis rondloop en soek vir ietsie wat begin met hierdie klank. Ons eerste klankie wat juffrou hier het is die H. Nou gaan soek jy gou iets in jou huis wat begin met 'n H. Dan bring jy dit en dan gaan ons gou 'n bietjie kyk na wat jy alles gebring het. Juffrou gaan nou gou-gou in my klaskamer rondloop en soek vir goedjies wat begin met ons 10 klankies. So, is julle gereed vir hierdie uitdaging? Sien julle nou-nou. Reg maatjies, kon julle toe nou 'n paar items gekry het wat begin het met die klankies? Kom ons kyk gou-gou wat het juffrou gekry hier in die klas. Vir m het ek 'n mandjie gekry. Uit die huishoekie het ek melk. En dan iets wat ons altyd by ons moet hê is natuurlik ons masker. Dan het juffrou ook ons klasse mop en 'n motor. Daar is die m's wat juffrou gekry het in die klas. Kom ons kyk gou wat begin nog met die m klankie. Daar is mond, maan, mot, muis, mat en mes. Mooi so. Kom ons kyk wat het juffrou nog gekry. Die volgende klankie was die t. Juffrou het sommer 'n hele hoop goed vir t gekry. Ek het tamatie en tomatiesous. Tandepasta, telefoon, 'n hele houer vol tellers en 'n trokkie. En moenie ons klasse televisie vergeet nie. Kom ons kyk wat begin nog met die klankie t. Tand, tong, tennis, treinspoor, trok, toebroodjie en tent. Die volgende klankie wat juffrou aan woordjies voorgesoek het, was die l. Hier het juffrou 'n groot pak Lego. Ons het 'n lepel en ons lekker legkaart. Kom ons kyk watter woorde begin nog met l. Sê saam met juffrou. Lugballon, leer, lig, lees en leeu. Hier het juffrou 'n klompie A woordjies. Kom ons kyk hierso. Sommer in my A bak. Albasters, akkedis, armband en ons oranje asblik. Wat begin nog met 'n A? Appel, atletiek, anker, akker en ons arm. Ons volgende klankie wat juffrou woordjies voor gaan soek het, was die f. Hier het ek ook 'n hele hoop goedjies gekry. 'n Voël en 'n vis. Verkeerstekens, 'n vurk, 'n verfkwas, vere en 'n voorskoot. Wat begin nog met f? Kan julle nog dink? Juffrou het daarso nog prentjies van 'n vliegtuig, 'n vullisdrom, 'n verkyker en 'n vuur. Kom ons kyk wat het ek gekry vir r. Vir my r het ek gekry 'n raam en 'n radio. Kon julle aan nog r woordjies dink? Reënboog, roomys, rugsak, ruspe en ring. Daar is 'n hele hoop r woordjies. Kom ons kyk vir o. Dit is nogal 'n moeilike een om te kry. Natuurlik ons ooitjie van Kammeland en dan die kleur oranje. Hier het ek 'n oranje kruit en ons klasse oranje hasie. Nog al woordjies is, daarso sit 'n dogtertjie onder die tafel. Is 'n otter, 'n oefaal. Daardie seentjie is besig om op te ruim en ons olifant. Hier het ek 'n h. Kyk hierdie lekker h. Ek het 'n baie groot hart en ons speelgoedhuis en dan natuurlik 'n hond. Kom ons kyk watter prentjies is daar nog vir h. Sê saam met juffrou. Helikopter, hand, hoed, horlosie, hen en daar is die hond. Watter klank het ons hierson? Dis reg, die n. Ek het 'n nartjie, 'n naald en 'n prentjie van naels. Kom ons kyk, watter woord is daar nog wat begin met n? Ons neus, nag, net, nege, neute, nes. En wie het ons hierso? 'n Naaldekoker. En ek dink ons het nog een klankie oor, dis reg. Sê gou saam met juffrou, wat is hierdie ene? Die w. Kyk hierdie groot wurm, worsie en 'n waterlemoen. Ons kyk gou wat het ons nog hierso? Water, wasgoedmandjie, die wêreld, 'n worsbroodjie en 'n wortel. Sjoe maatjies, daar is darem 'n klomp woorde wat begin met die 10 klankies wat julle al reeds ken. Juffrou gaan nou gou-gou vir julle wys hoe om 'n aktiwiteit te doen sodat ons hierdie klankies mooi kan leer. Wag nou gou-gou. Sjoe maatjies, ons het darm nou deur 'n klomp woorde gewerk. Ek is seker julle ken nou al ons klankies sommer baie beter. En julle weet met wat die woorde begin. Want julle moet onthou, dis baie belangrik, jy moet nie net jou klankie ken nie. Jy moet ook kan sê waarmee dit begin. Nou kom ek wys julle eers gou die aktiwiteit. In julle pakket het julle so 'n bladsy gekry. Die eerste ding wat ons natuurlik doen, is ons skryf ons naam. Juffrou het my koutjie geskryf en dan het ek natuurlik ook my inkleurpotlode nodig. Hierso staan: teken 'n kruis deur die verkeerde klank. Hierdie blokkie skryf korrekte klank. Daar is ons 'n potloodjie, ons moet iets hier skryf en hier's nog 'n potlood. Ons moet hier iets teken, nog iets wat begin met die klank. Nou kom ons kyk. Hier is twee klanke en een prentjie. Die prentjie is van 'n maan. Nou moet ons sê, begin maan met 'n a of begin maan met 'n m? Dis reg, dit begin met 'n m. So ons gaan vir die m omkring en ek gaan 'n kruisie deur my a teken, want maan begin met m. Hier moet ons nou weer skryf. Wat skryf juffrou? Die m. Kom ons oefen gou. Ons skryf die m. M. Sy en teken nog iets wat begin met die klank. So ons moet nou nog ietsie teken wat begin met 'n m. Nou maatjies, ons het dan nou al in 'n klomp woorde gedink wat begin met 'n m. Ons gaan ietsie teken met swart en dan inkleur met die kleurpotlode. Julle kan onthou, ons kan teken 'n motor, ons kan teken 'n mat, 'n muis. Hier moet jy self dink wat jy gaan teken. Moenie dat mamma vir jou sê wat om te teken nie. Jy moet self daarso dink. So gaan jy by al die ander prentjies kyk met wat dit begin. Kom ons sê net gou-gou watter prentjies het ons hier, dat ons nou nie hier die mekaar raak nie. Die volgende prentjie is 'n reghoek. Dan het ons 'n hen, 'n teepot, 'n waatlemoen, nes, 'n leeu en 'n ambulans. Elke keer moet jy net die klankie omkring wat met die prentjie begin. In die tweede kolom moet jy die klankie weer skryf en in die laaste blokkie teken jy ietsie wat met die klankie begin. En onthou, hier moet jy mooi dink en jy moet dit self doen. Nou, Frikadel sê dat ons nog een keer gou-gou vir julle moet flits, net om doodseker te maak ons ken nou die klanke. Is jy reg, Frikadel? Ek dink ons maatjies is nou al super slim. Kom ons kry gou-gou ons kindertjies. Juffrou het hulle so 'n bietjie geskommel dat ons 'n bietjie ander volgorde kry. Is julle gereed? Goed, hier gaan ons. M. N. Mooi dank. R. L. A. O, ja, die mondjie maak ons sommer klaar. O. W. H. Ons nog enetjie oor. T. Dit was nou pragtig. Wat sê jy, Frikadel Popcorn? Hy sê ook, dit was nou sommer baie, baie goed. Julle het dit sommer nou baie beter gedoen. Doen gou julle aktiwiteit nou en dan kan mamma vir ons 'n foto stuur van julle eie werkie. Onthou, mamma mag nie help om te dink aan woordjies nie. Jy moet self dink. Sit op daai dinkhoetjie en dink self. Ons sien julle een van die dae. Totsiens.